kulisa nabangani bami masala na rupela wena matanda na nami jama machilo lotende wea handa kilo na matezo mapilo veli bimna nipilo mara na wea boa na senis koko sakona. Look, poetry is about self-expression. Spaces themselves, especially urban, funky, progressive spaces like Melville. A very beautiful place to express yourself, you know? So they work very well with self-expression. This precies my probleem, waar en hoe word die gewone mens betrokken by die spiritieke discussie? Dit is nogal moeilijk as jy gewone ouders wat ander goeders doen, wat nie in die sfeer beweeg nie. Piet, vandag wat ons hier so het, ons het 'n plosief feest in Melville. Hoekom denk jy is so 'n type feest belangrik? Wat se bydrae kan dit maak? Wat denk jy kan die rol van so iets wees? Ek denk die normale begrip is dat jy jou inligting of jou ervaring put deur met mense te praat wat meer as jy weet, met mense te praat wat sien maar 'n skolastiese of akademiese ervaring van 'n bepaalde konsep het. Maar wat die mens hier doen is, jy put jou ervaring uit mense wat ewig nie groepe is. Ander mense wat dieselfde voel oor jou as jy oor die digkuns of oor kennis of die kunste. Dis 'n gesprek tussen normale mense. Dis nie 'n elitistiese gesprek oor waarheen ons op pad is. Dis 'n gesprek tussen normale mense, maar dis 'n gesprek wat op 'n kreatiewe, intelligente en interessante wyse gevoer word. Dis 'n gesprek tussen lesers, dis 'n gesprek tussen mense wat dink, maar dis poetry is nooit, as dit 'n gesprek is tussen elites of elitistiese gesprek is, ondermyn dit die beginsel van die digkuns. At the root of it is expression. We make ourselves in the world. We insert ourselves into the world, into systems. Now, poets help us with that, in that they draw our being out for us in words. They give us these quick, small, easy to digest, easy to understand words of how we could see ourselves in the world. Poetry speaks to something and raises awareness, and I believe that in meetings like these on weekends, you get to a space where you just relax and you just get informed. So there's this symmetry, there's this working well together between the space that is Melville and a poet who's expressing himself. Melville se poetry fees gaan juist daaroor dat ons 'n gesprek tussen doodnormale mense wat lief is vir die digkuns, wat lief is vir lees en wat verkies om op interessante en kreatiewe wyse te dink oor die komplekse nuances van die lewe en van mens wees en van die interaksie tussen mense en verhoudings. Ja, ek wil net begin deur te sê as ek nou hierdie vroeg teoretiese gesprek voorsit vir iemand wat opstel op my bliksem, dis verseker. Ik denk dat we een logge dosis krijgen van die theoretische veronderstelling voor jou en verzet. En andere noot, misschien is het belangrijk dat zoals Gerrit ook hier altijd gepraat van die wetenschappelijke boksen en dan die straatvechter. Ik is nu vandaag les gekapt, ik ben niet les van wetenschappelijke boksen. Die reden is baie eenvoudig. Ik denk dat ik, en mijn collega's hebben mij dit verskoon, Pieter, van die concept is, en die logische concepten wat hy gebruik is soos geblikte leeuws. Jy sit hom so op en jy kan skiet. En ek sê net gou vir ons, wat doen jy hier? Ek het 'n spelfout gemaak. So, ek maak hom net weer. Het lyk so mooi in hierdie lig, in hierdie donkerte. Dit is nou een delikate operatie. Nee? Ons het daarom gesien hoe lyk het op die skinkbord. Jy weet. End. Wat heb je doen hier? Ja? End. Wat is het die? Where have you got a... The fork. Oh, I left it somewhere. There's a knife. Right here. Nou, ene klinks. So, ja, daar is hy, daar het ons een end. Daar is hy, ach nee man, stop die perfectie. Okay.
that's going to fall in. Have you figured it? Let's see. Nice heart. Okay. Well, say. The end. Bush is cooking. And it's supposed to be the dog.